Hallo my sopnat mense, my man het gepay. So ons is 'n bietjie hier by Cape Gate Mall. Ek het 'n paar goedjies wat ek hier moet doen. Julle, ek is redelik moeg, want ek werk nou al van vanoggend seker 3 uur, 4 uur af. En ek het content gehad om te skiet, so nou gaan ek gou lunch eet, want is nou al 1:30. Dis die eerste keer vandag wat ek gaan eet. It's giving Soccer World Cup. Jo, julle, ek werk gou, maar ek wil gou vir julle plak, as julle Spur toe kom, dan moet julle die rosé wine slushy drink. Dit is die beste ding wat met mankind gebeur het. Geselligheid oor hier. Julle, my kos het nog gekom. Daar is 'n pork chop en dan het ek pork ribs en dan het ek four wings en chips en onion rings. I love this for me. MashaAllah. Baku. Yo, julle, ek love die pink sauce, hoor. Ek hou van die onion rings en die chips saam hier. Oh, it's very nice. Oh, that pork chop looks so lekker. Jo, julle, ek kon nog nie al my kos klaar geëet het nie. So ek het nou 'n doggy bag gevat. Maar ja, my kop pyn, so ek drink gou pynpilletjie. Ah, jo. Ek werk gewoon net klaar, dan moet ek nog my outfit gaan kry. Want ek MC môre by die Club X/TikTok collaboration event. Cooking, sop nat. Oh, I'm gonna take you guys with, obviously. Maar dis môre aan. En ek moes nog harder geskeer het, maar ek weet nie of ek tyd gaan kry nie. En ek wil nog Clicks toe gaan, want julle hoor mos ek klink nog 'n bietjie soos 'n dieselbakkie. Ek is nou klaar by Spar. Ek gaan nou gou Mr Price toe en die Fix toe om te gaan kyk wat hulle het. So ek gaan nou eers die Fix toe dan kyk of ek weet nie waar toe ek gaan nie, maar julle gaan sien waar toe ek gaan nou. Hoe my kop pyn, man. Okay, ons gaan gou eers by the Fix. Julle, ek loop nou hier in en ek sien dit. En julle weet, nee julle, ek dink ek hou meer van haar. She fits the occasion. I actually love her. I think she is a bit too big though. Dat is 'n 18. Maar dit is sexy. Ek hou nou baie van haar. En ek dink die een is die regte size. Dit is 'n 14 en die een is vir my beter. Hy sit beter. Maar wat gaan ek nou hierby aantrek? My lippe is so droog nou van eet. Ek gaan julle wat wil weet, ek shopping hier by die vroumens section. Julle het vir grys hier nog in dit. So ek gaan gou net kyk hoe lyk die grys. Hallo, hallo. I love you like this. Love this. I'm not sold on her, but I'm keeping her as an option want ek kyk nou wat ek kan bydra. Dis so cute, maar ek wil mos nou nie, hoeveel is die ding? 500 rand. O, ek moet seker my hele hol verkoop. 400, she's also cute, but it's giving opa. Julle, ek hou ook van dit, maar dit is nie so, I don't know, she's giving cute, but she's also giving informal. Julle, ek soek 'n broek en hier is sulke cute broeke. Julle, ek love Loukie die julle fit ook. Julle, ek het nou niks gekry by the Fix nie, so ek gaan gou kyk wat Mr Price het en as hulle niks het nie, dan gaan ek weer terugkom by the Fix toe. Ek is gou hier by die female section by Mr Price, but I don't know what I'm looking for. Julle, ek hou van hy hemp wat daar hang. Even die hemp is so cute. Maar nou soek ek 'n broek. Ek het gedink daai broek, maar wat by daai broek? Julle, ek hou van hy butter yellow jean vibe wat daar hang. Dink ek het daai kant op butter yellow goed gesien wat daarmee kan werk. So ek gaan gou terug daai kant toe by die girls. Julle, ek is nou so moedeloos. Ek kyk nou al glad kinderklere. Want ek kry niks van my nie en ek weet nie wat ek gaan doen nie. Julle, ek dink ek het iets gekry wat cute is. Die event is nou wel môre aan, so ek soek eintlik 'n lang ding, maar sy is cute, maar ek weet dan nie wat ek oor haar gaan aantrek nie. Julle, ek dink nou ek wil die broek vat nou met 'n langmou wit T-shirt en dan daai vaal ding wat ek daar by die Fix gesien het. Of 'n jersey. Julle, dan gaan ek nou vir my so wit T-shirt byvat en dan gaan ek my 'n vaal ding by The Fix gaan koop. Okay, julle, hier is die top wat ek nou gevat het en die broek is hier oor my skouer. Dit is net dieselfde shade of white, hè. So dit pla my nog as 'n bietjie, so ek gaan kyk of ek iets kry wat dieselfde shade of white is. As ek nie, dan is dit maar nou gone too soon. Julle, ek het nou 'n grys broek gekry wat ek dink gaan mooi pas by 'n grys ding, want ek kry nie iets wat by daai wit pas nie. So ek gaan nou dit vat met daai grys ding. Julle, we got the first bag. Gaan net weer terug The Fix toe vir daai baadjie. Kyk hier hang hy waar ek hom gelos het nog. Sien julle, ek dink daai broek se kleur en die kleur gaan baie mooi saam. Kyk hier julle, The Fix het 'n glow up station ook. Julle, there we got our second bag. Now our outfit for tomorrow is done. Ek wil gou apteek toe gaan. Oh, en julle gaan seker vra, hoekom gaan koop ek die groceries nie, maar ek gaan die naweek as ek by die huis is groceries koop, want ek is mos nou nog in die Kaap in. En Amazon het Prime Day, so ek het my toiletries en my goed op Amazon bestel. Hulle deliver dit later. Julle, ek moet gou eers gaan piepie volgens my probleem. Julle, ek gaan nog meer matcha gaan kry. Hallo, hallo. Is your strawberry matcha cloud frappuccino, is it cold? Okay. Can I please have the grande one? Yes, please. I can't believe I'm only paying 76 rand. I came back from Netherlands last week and I stopped by Dubai airport and I bought a strawberry matcha latte, the iced one at the airport there, and it was 380 rand. Yo, and I tapped my phone and then I saw 380 and yeah, at Starbucks. But it's the Starbucks at the Dubai airport. So they charge in rupees and then it was like, or dirham. But then when I tapped my phone, then it was 370 rand. And I'm like, yo, yo. Thank you so much. Thank you so much, ma'am. I Enjoy. Really appreciate it. Soap nut matcha. Yo, julle, ek is baie excited vir die matcha, hoor. Ek dink ek het nog in Nederland laaste matcha gehad. It's very nice. I love it with the cream. It gives like a matcha milkshake vibe. Delicious. Ooh, ek sien hulle burger night op Fridays. Okay, julle, ek is nou klaar. Ek gaan gou net Dis-Chem toe. Volgens ek wil gou ACC 200 gaan kry en hoesdroop. O, julle, die matcha is amazing. Okay, julle, ons is nou hier by Dis-Chem. How are you? I'm good, thank you. Can I please get ACC 200 and Alcophyllex? And? Alcophyllex. Thank you so much. Julle, medikasie is duur, vir die drie goedjies is dit R200. Hello. Okay julle, ek dink ek is nou klaar. Julle, ek moet nou huis toe gaan, want ek sien ons 4:40 en die verkeer mos nou van China tyd. So ek gaan nou eers seker na 5 by die huis kom en ek het nog 'n interview met een van ons kliënte 6:30. Oeh, ek is moeg en my kop is dit nou al 12 uur in die nag. All you know here, slow mo.